Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Ons is hier by naby Kommetjie. Ja, lekker in die Weskaap. Check eye view. So hierdie hele ding is ook virtual beskikbaar. Klik die linkie bo of hier onder, dan kom jy sommer tussen die wingerd en dan kyk jy hoe like it. Ek praat met Renier, hy gaan my meer vertel oor die pompstasie hierso wat hulle ingesit het, die drippers, hoe wat hulle gedoen het, hoekom het hulle wat gedoen en so voort. So, kom ons luister. Renier, hoe like it? Goed met jou. Nee, wat? Doodstil rustig. Right, ons is hier so by Kommetjie, wingerdplaas en so voort. Julle het vir hulle besproeiingsoplossing op die tafel gesit. Ons staan hier so in die pompstasie, soos julle kan sien. Daar is ons die pompe en ja, is actually besig om te loop. Is nog wel lekker stil, maar verduidelik my gou vinnig, wat was die behoefte gewees van die kliënt? Die kliënt het wingerd geplant. Was nie ongelooflik baie wingerd nie, maar so om die plaas hulle wingerd blokke opgesit en het besproeiing nodig gehad vir dit en hulle het twee boorgate laat boor. So hulle het 'n oplossing gesoek vir besproeiing vir hulle wingerd vanaf die boorgat wat hulle laat boor het. So hulle hele opset hierso basies trek uit die boorgate uit. Ek neem aan, ek kan nie so mooi sien nie, daar buite is houtdamme, so in die houtdamme in en dan daarvan af pomp jy hulle uit en na die verskillende blokke toe. Ja, wat ons gedoen het, ons het twee boorgate daar, is die kontrolebokse vir die boorgate. Dit is daar's dab submersible boorgatpompe daarin. As jy praat van dab submersible, jy praat van DAB, ja. Die Mark dab, ja. Right, soos hierdie, ja. Die dab. Yes, dis right. Al, ja. Want, en net vinnig op die punt, wat is jou ervaring met die dab producte tot dusver? Hou die goed daarin? Die goed hou goed en het is vooral hier so by langs die kus, die goed hou verbasend goed na by die see, selfs al is al souterige lig en so aan, so dit is... Ja, ons is redelijk nabij in die see. Ons is baie nabij, sal sien later, ja. Okay, so hier is basis jou kontrolebokse van die twee boorgate en kilowatt wat daar is, weet jy, min of meer? Hulle is 1.1 kilowatt, drie fase motors wat in al twee is. Hulle elkeen lever so 2000 liter uur elk, wat hulle kon kry met die boorgate hier so. En dit gaan nou na die dam toe. Hulle pomp basis die hele tyd seker in die dam. Ja, hulle maak vol, sodra hy leeg raak, maak hy hem vol met 'n float switch wat op die hoek gekoppel is. En dan van daar af, dan trek die test pomp, trek die water van die dam af. En dan, ja. Dan is daar 'n ringmain wat om die hele plaas is, wat daarvan afgetap word. Verduidelik my net gou, jy praat van 'n ringmain. Wat se ding is 'n ringmain? Dis die hooflyn wat loop, soos die... Hierdie pomp is 'n WSD pomp, so hy hou die mainline onder druk die hele tyd. So daar is 'n aftappunt wat ons gesit het, dat die pyp loop reg om die hele plaas. Ja. Laat daar op verskeie punte kan jy aftappunte neem. So daar is wingerd, maar daar is ook geleentheid vir gewone tuinbesproeiing of 'n tuinslang daar in koppel. Sodra jy water gebruik, dan gaan jy die pomp aanskakel en hy hou die druk konstant vir jou. So die oomblik as ek 'n tuinslang insit en ek maak die kraan oop, dan gaan hy basies drop in druk. Ja. En dan gaan daai ding begin harder pomp en die druk dadelijk weer optel. Yes, dit is so, ja. Ek verstaan dit reg. Yes. Maar, okay, verduidelik my net gou, so kom ons voor ons by die kontrole gedeelte kom. So hierdie WSD wat nou hier op is, hoe loop hierdie ding so stil? Dit is maar, die WSD, omdat hy variable speed drive is, hy loop hy nie altyd ten volle spoed nie. So hy het sy maximum is 50 Hz wat ons hier het. En as jy minder water gebruik, dan hardloop hy stadiger. So hy gaan so bietjie op. So hy stoot so bietjie op, hy hardloop al hoe vinniger. En hy raak 'n bietjie harder as jy meer water van hom aanvra, maar hulle hardloop maar altyd so stil. Die vertical multi-stage is maar, dis maar 'n lekker feature van hulle. En hierdie tankie, wat doen die dan? Dis 'n druk tankie wat, as jy 'n klein hoeveelheid water gebruik, dat die pomp nie so vinnig dadelik opstaart nie, soos jy... Dat die pomp nie so baie aan en af gaan, is al klein lekplekkie is in die type goeders nie. Wow, okay. En dat hy ook een bietjie softer staar, dat die water nie so vinnig. En die filter wat jullie opgedruk het? Is een STF T-type 130 micron disk filter, wat ideaal is vir die drip wat ons gebruik het in die wingerd, die Toro landbouw drip. En die fluid uit wat die pomp nou stoot is maar 6000 liter per uur. En is op een constante druk gestel van 4,5 bar nou. So hy loop 4,5 bar die hekkie nou? Ja, hy stoot so nou aan die wingerd toe en dan op die wingerd self is daar pressure regulators wat hom afbring na die ideale druk wat die drip nodig het. So nou kyk hoe werk daai goed en dan verduidelik my gou hierdie hanterboksie. Wat ons gedoen het is die plaasbestuurder wou graag sy besproeiing
Ek het hom net in toegesluit, dan skroef ek jou. Hy wou sy besproeiing hardloop van sy foon af of van sy laptop af en, yes. kan monitor hoe baie dit hardloop, hoeveel water dit gebruik daar. So dit is wat ons vir hom ingesit het, en dan saam met daai ring mainline wat ons ingesit het, is daar drade wat hardloop. En in die geval is dit die decoder stelsel wat net twee drade hardloop, en hy kan tot 54 stasies op daai twee drade hardloop wat hy die decoders bylas. Vir elke wel wat hy bysit, sit hy die decoder by en jy las hom by. Jy kan tot 54 gaan dan. Nou oké, okay, nou meer jy my, nou, want nou is ek dom. Nee. Jy praat van die decoder wat jy bysit, so jy het letterlijk twee drade wat hardloop. Ja. En hy stuur, dan stuur hy, op die eerste manier om my kop, wat gewoonlik my kop is, kraan oop, hy kry krag, dan sy oop of toe, of dis 'n switch, is aan of af. So ek het tweede, nou stuur ek vir hom data deur, en sê, jy is kraan 5, sit aan of sit af, of maak oop, ja. Of maak toe, is ek reg? Ja, so elke kraan het 'n decoder, en jy programmeer hom vir stasie 5. So hy stuur 'n sein, wat net stasie 5 gaan optel, en net stasie 5 maak oop. Hier wat gaat op daai prinsip, ja. En, hoeveel van daai goed kan ek opsit? Hoeveel van die decoders? Op ja, hierdie, hoeveel decoders, hoeveel krane kan ek in al baie twee draaikies kom? Op hierdie HCC model wat die wifi enetjie is, wat klaar wifi ready is, kan jy 54 stasies gaan, ja. Maximum. Dan kry jy die ACC 2, wat op tot 225 stasies kan gaan. En met hom kan jy groepeer tot 6 stasies op 'n slag, en jy die functionaliteit wat jy het met die ACC is ongelooflik. Uitstekend, nou luister ek, ons gaan check die keer daar in die veld, en dan, ja, kan jy my wys hoe lekker goed te ga. Ok, voor ons het gauw na die blok toe gaan, weet die watermeter gaan wys wat, yes. Werk saam met die HCC. So, verduidelik my gauw, wat maak hy dan nou hier? Wat hierdie watermeter doen is, hy tel die vloei van elke besproeiingszone, en hy gaan daai vloei gaan hy leer. Sodra hy abnormale vloei optel, of as hy vloei optel terwyl daar nie 'n vloei moet wees as 'n besproeiing hardloop nie, dan gaan jy 'n e-mail of 'n notification kry op jou HydroWise app wat vir jou gaan sê daar's abnormale vloei, jy moet gaan kyk, daar is dalk 'n lekplek. Ek wil net seker maak, so daai dingetjie wat daaronder is met sy analoog metertjie het 'n elektriese gedeelte op wat dan praat met daai boks daar binnekant, en dan sê hy vir my presies hoeveel water daar deurgaan, en dan sê daai boks hoeveel blok, hoeveel water ensovoorts. Ja, en jy kan verslag te gaan trek hoeveel water jy gebruik het per blok, per maand, per week. Jy kan al die goeders opsom, hy som het op vir jou. Right, so ons is nou hier in die wingerd. Water kom maar boven die pompstasie af ensovoorts. Verduidelik my gou dan, jy sê, so daar's 'n ring reg rondom die plaas, as ek sommer so kan kyk, en dan tap hy basies af in die ander gedeelte. So verduidelik my gou, hoe jy die uitleg gedoen hier tussen die drywe. Hierdie is opgedeel in 5 blokke. Die vloeitempo wat ons opgewerk het is 'n maksimum van 6000 liter per uur. Die vloei verskil tussen die blokke, maar dis waar vir ons 'n variable speed drive pomp gebruik het, yes. So die druk konstant bly. So dan tap ons in op die hooflyn met 'n valve, en dan gaan ons na die blokke toe van daar met ons het 'n 32 mm pyp gebruik in die geval, wat dan dis nou hierdie ouetjie wat hier so op deur hardloop. Ja, maar dan met 'n saalstuk wat jy hier kan sien. Yes. Na die driplyn toe gaan. Die driplyn wat ons hier gebruik het is 'n Toro Neptune PC 35 mm 60 cm spasering 1 liter per uur. Ja. Die druk gecompenseerde deel daarvan was vir ons belangrik geweest, omdat daar so 'n val is op hierdie wingerd. Ja, want hy gaat redelijk ver af daar, nee. Hy gaan, ja. Ja, so ons wil verseker dat elke dripper emitter op die driplyn precies 1 liter per uur gee, soos wat dit gespek is. So wat, dis waar vir ons die AccuSync op die valve sit om te reguleer, en dan die op die driplyn self, as die druk tussen 0.5 en 3.5 bar is op die driplyn, gaan hy vir jou 1 liter per uur gee op daai drippertjie. So dan is hy precies reg binne, ja. Spek. Nou sê vir my, is daar ook een verskil as ons kyk met die val, elke hoeveel meter moet ek weer iets soos 'n moederlyn of iets in die koers insit? So hoe dit nou werk is, die hooflyn loop hier om, en dan, yes. Sit opgedeel in blokke. Ons het opgedeel nie volgens afstand nie, maar volgens die hoeveelheid water wat gebruik word. So ons het hierso van die heining daar tot hierso is hierdie lyn.
So ons het gekyk in die hoeveelheid vloei wat beskikbaar is, het ons om gestop daar en om eweredig, so eweredig as moontlik probeer opdeel om die regte vloei te kry wat die pomp kan gee. Ek is met jou. En sê net gou vir my, jy het gesê daai welf wat daar bo is, verduidelik my net 'n bietjie meer van hom. Die welf wat ons gebruik het, daar's 'n Hunter 40mm PGV welf. Hy werk wat met die wat beteken PGV of dis is seker sy nommer die, maar die kode van die van die welf, die modelnommer. Daai welfs is sy maksimum druk is 10 bar wat hy kan gebruik. En wat ons op hom gedoen het is ons het 'n AccuSync opgesit wat 'n drukreguleerder is wat mense kan verstel. Net om seker te maak jy bring die druk af dat die druk nie oor 3.5 bar is vir die druppel nie, anders te gaan hy nie die regte hoeveelheid water gee nie. En nou sê vir my uit 'n besprekingsoogpunt uit, julle kan my letterlik help met enige iets wat ek op my plaas nodig het. Maak nie saak watse boord, hoeveel hektaar ek wil doen. Maak nie saak nie. Ja, ons kan jou help met enigiets. Right, so dit is Renier van Rouwiek en Leers of /TurfAg. Check hy weer daar agter. Baie baie cool. In elk geval as jy belangstel dat hulle op jou plaas moet uitkom en ek dink is ook een van daai goeters. Al het jy al klaar kwotasie gekry, ek stel belang, kry die ons uit. Hulle kan ek net vir jou ietsie beters op die tafel sit en ook ek meen die produkte wat hulle gebruik sal jare in die mark. Daai is vir my die belangrikste. So ons die ding is ook virtual beskikbaar voor ek vergeet. Klik hier bo op die link en dan kom jy na die see toe. Dis hier van Farm Space af tot volgende keer. Groete.